En weet jy, 'n mens kan iemand net navolg wat jy ken. Is dit nie so nie? Ek dink aan my grootword jare en ek dink almal van ons kan vanmôre terugdink aan ons eie pa en ma verhouding. Dis nie vreemd dat Paulus sê be imitators of God as beloved children nie. Hy gebruik die hy bring hierdie voorbeeld in verband met 'n pa kind verhouding, nê? Ons almal wou op die een of ander stadium soos ons pa gewees het. Is dit nie so nie? Nagevolg, loop soos pa. Baie keer wanneer ek na julle kyk in die gemeente, dan sien ek van die jong seuns wat soos hulle pa's is, nê? Jacques, ek het al baie vir julle gesê, nê? Daai twee mannetjies carbon copy van pa en ma. En dis wat God sê. Hy sê kyk na pa as geliefde kinders. Copy en paste. Follow the pattern of the Father. You are beloved children. En hy kom en hy sê nie, wees navolgers van God, sodat julle geliefde kinders kan word nie. Paulus sê, wees navolgers van God, as beloved children. En hy sê vir ons vanmôre, ons doen nie hierdie dinge, ons volg nie na, om kinders te word nie, ons volg na, omdat ons reeds kinders is. En omdat ons geliefd is, deur die Vader. En hy wil ons moet altyd opkyk na hom, na sy voorbeeld, na dit wat God gemodelleer het. God is liefde. Hy sê, en as God liefde is, het ek 'n voorbeeld nagelaat, sodat julle net soos wat ek julle lief gehad het, ook kan gaan en ander kan lief hê. Navolgers van God te wees, ja, Jesus sê in Johannes 13:34, 'n nuwe gebod gee ek vir julle, dat julle mekaar moet lief hê, soos ek julle lief gehad het, so moet julle ook mekaar lief hê, maar ons sal nooit navolgers wees, as ons hom nie kan ken nie, en hoe meer ons God ken, hoe meer word ons navolgers van hierdie God, wat ons ontdek en wat ons ken, en kom ek sê vir die vanmôre, Paulus sê eintlik vir ons, in duidelike term, hy sê, as ons God nie navolg nie, is daar net een rede daarvoor, want ons ken hom nie, ons spandeer nie tyd saam met hom nie, hoe meer 'n kind tyd saam met sy pa spandeer, hoe meer word die kind soos sy pa, hy praat nader aan soos sy pa, hy doen nader aan soos sy pa, ja, en baie van die konflik wat in die huise is, is juist omdat kinders kopie en paste, is dit nie so nie, nee, jou onderwyser sal beter wees, nee, jy maak so jou pa maak by die huis, nou kom die skool toe en jy kom doen dit hier, maar ons met dit wat God ons leer, met ons modelleer en ons met dit copy en paste in ons lewens en hy wil hê ons moet hom ken. Luister hier vanmôre en ek wil afsluit net met hierdie gedagte. Daar's soveel wat ek kan sê, maar net hierdie een kerngedagte vanmôre. God wil hê dat ons moet wandel met hom, dat ons kan fokus vanmôre op die vrugte van die Gees en jy kan dit naboots, dis reg 100% en ons moet navolgers wees. We have to be imitators, but we can only imitate what we know and what we see. En daarom het Jesus net gedoen wat hy die Vader sien doen het.